Wat ek eintlik die afgelope 2 dae probeer sê is dat ons as mens sit so maklik vasgevang in die feite en die realiteite van ons eie persoonlike ervarings en lewe, en ons weet ons kry nie deurbrake nie. En dan sit ons, en dit sit ons in 'n minderwaardigheid, 'n teleurgestelde situasie, en dit bring verwydering. Dit laat ons voel ons is nie werd nie. Ons verdien nie dat daai goedheid deur ons kan vloei nie. En dit bring skeiding, dat God sit daarbo en ons dink hy's teleurgesteld, hy's kwaad vir ons, want ons mis die bus hier. En ja, ons mis die bus in ons eie lewe en ons mis die vrede en die vreugde, omdat ons dalk verkeerde goed toelaat of verkeerde gedagtes of op verkeerde goed fokus. Maar daai verwydering is die grootste probleem. En dis wat ek eintlik probeer sê. Ongeag wat jou feite en realiteite in jou lewe, waardeur jy gaan, wat jy ook al op fokus, jy is nooit verwyder van God nie. Daai volheid bly deel van jou. Dis jou potensiaal.